Uit die mond van die hond. Kom laat ek my voorstel. Want ek wil nie hê jy moet later skel. Ek sal mooi na jou huis kyk vir die skelms blaf en vir hulle byt. Kyk, ek is baie sterk. Dag en nag sal ek vir jou werk. Maar nou wil ek eers weet, wat se kos gaan ek eet? Ek sal jou ook aanskou as my baas. As jy sê, ek moet my bek hou en ophou raas. O, voor ek vergeet, ek wil hê jy moet nog iets weet. Daai silwer ketting moet jy vergeet. Jy kan my enige iets leer. Maar onthou, ek het ook gevoelens en daardie ketting maak my seer. Ek dink ek het nou vir jou alles gesê. Dit hang nou van jou af as jy my nog wil hê. Geskryf uit die boek Gediggies van die Kaap deur Julie Daniels.